Ahoy, is Jemel Besem en die is Doen Het Net Liggies, een show wat oor alles gaan en niks maak omtrent alles. Het is een mix grill, een allegaarkie en Jemel Besem is die man achter die pan. In fact, ons roer die purpose in die pan, ons skep vir die skepsels. Ach man, het klink maar net diep, maar Doen Het Net Liggies beteken eindelijk maar net, jy vaar het rustig, maar nie te diep, te moe, jy weet, te obstropolis. Dan weet ik al het anties als hulle jou eens wil skelle. Don't be so obstropolis. vaar het rustig. Ons raak deep topics aan natuurlijk. Maar die idee is nie dat jy moet, jy weet, weghardloop of agressief begin raak. Of sommer nou jou swaard uithaal of jou shield uithaal. Chill man, you know. Moet nie lewe so ernstig opvat. En Doen Het Net Liggies is 'n sê ding wat ek gehoor het daar in Woester. En nou draak zwaar aan het. nou in elke show is daar een woord wat ek so, je weet, het gaan vir my oor een woord wat ek mee bou. Die show aan mekaar sit, die een, die woord is nie eers, is nie die Lego nie. Een Lego wat ek aan mekaar sit om te bou nie. Die woord is die hele Legos klaar aan mekaar gesit en dan sien jy volle prentjie en dit is die Lego. One word, one desire, one man. Dis hoe ek het vat. So ek vat daar een woord op 'n trip deur my gedagtes en dan kyk ek wat hy woord als kan pickpocket in my brain en alles wat hy gepickpocket het uit my eie tricks uit, dit deel ek aan julle. As a treat. so gepraat van piek, as ek nou praat van pickpocket, en jy het ook gehoor, ek praat van die volle prentjie, dit is die woord van hierdie program, is prent. Nou ek wil sommer begin deur te sê dat, ek wil dit inprint, laat ek die prentjie nou sommer helder skilder, terwijl ek begin. Jy sien, dit gaan ons as a visual ding, is visuele kunst, en een mens sien dit. Jy weet, ons sien verskillend. Dit is so belangrik dat mens dit besef, dat ons sien allemaal verskillend. Deur, as gevolg van die environment, sê baie scientists, ook, hoe language aan ons oorgedra was, en geteach was, die concept waar jy taal gevoel het, sekere ervaringe van dinge, soos iemand sê, huis bijvoorbeeld, beteken een huis heeltemal iets anders vir sekere mense. In sekere aspekte sal een huis vir een persoon beteken iets wat liefdevol is, warmte, genoegsaam, sulke woorde sal oppop in so'n persoon as hy een huis sien. Jy weet, en vir ander mense is het weer iets waar vanaf, is het weer koud, is weer lelik, is weer, jy weet, daar is die mooie herinneringe nie, en as gevolg van dit, is die concept van huis of familie iets anders. Jy weet, en vat, as ek nog steeds by die woord huis bly, net die prentjie van hy huis bly, dan kan ek self sê dat so mense sal byvoorbeeld, is een huis iets waar naartoe hulle kan hardloop as hulle moeilikheid kry, jy weet, maar vir ander mense is het iets waar vanaf hulle wil weg hardloop en een nieuwe idee van een tuiste of een huis weer gaan skip. En dit is te verstaan, jy weet, sê hulle met ma en pa die woorde, jy weet, vir so mense is ma of pa iets veiligheid en voorsiener en sikke goed, en ander tyd is het weer hele te mal a distortion van die concepte. Nou, ek het hierdie sienswijse dat as een mens kyk na goed ooral om jou, moet een mens dit in acht neem. Wanneer een mens praat met mense, moet jy dit in acht neem. Jy kan nie net aanvaar die reels wat daar is, moet oorspoel in een ander persoon, en dan is het is onmiddellike ewe knie nie. Jy weet, hy is bietjie off balance. Ons sien nie dieselfde nie. Ons sien layered. Jy kan in een romanse ingaan, sekere mans, vir sekere mans, sekere vrouwe, mooi, sexy, oulik, cute, al die goedjies. Vir ander ouwe sit weer, kyk verby daar, jy weet. En as redes vir die goed is, dis jou environment wat vir jou goed teach, en soos ek genoem het, ek thumbsak sommer nou goed, dinge soos taal, sou ek sê, beïnvloed dit, because dit is ons communicatie vorm om sin te maak van een paragraaf, van een story, that's basically it, you know, en die story vorm die prentjie, that is it, you know.
Nou, ik wil dit sê dat, is amper soos, wat is die appel van je oog, soos hy, sê ding moest nog gaan, die appel van je oog, soms sien jy iets speciaal, hy, die wit broekie in die klas, soos ons het destijds gesê, die juffrou se blue-eyed girl, daai ene, daar is een rede hoekom die vrouw of persoon so voel, want daar is een respons wat hy of sy gekry het, die onderwijzer, en nou bevind sy by, of hom by die punt waar die persoon elevated is bo die ander kinders. En toch sit hulle allemaal gelijk voor hy persoon, maar is eindelijk hy three-dimensional, en dou jy nog hy prente wat ons in huisgenoot ander dag gekry het, waar jy oor so moet knyp, en dan sien jy ander figuur daar binnenin. It's similar to that. Jy maak jou eie prentje daarvan. Ons het 'n konsep van vrede. Eendag toe vra hulle vir 'n painter die idee van vrede. En weet jy wat was die meest treffendste painting dan? Ek het eerens gelees in 'n boek. Was 'n voeltjie wat kosies deel met 'n ander persoon. Of met sy kindertjies, you know? Die chicks. En ek kan jou, sê weet, as dit nou in die tyd was wat ons self, of die tyd was wat ons self ons het, dan het hulle onmiddellik piks, slat een piek my broer, slat een piek, Instagram, Insta, en instantaneously kom jy achter, dit is nie dit wat die vrede bring na die prentie, dit is nie dit wat die ultimate idea van peace geskets is, nie. Weet jy wat is het, dit was eindelijk, dit wat achter, wat achter die familie van voeltjies gebeur, en het was 'n rowwe waterval, wat, jy weet, so, aan die einde van die dag, die contrast van dit, het die vrede geskep daar, so, is leid as 'n mens kyk na iets, ja, ken het onmiddellike stories, in nanosekondes hardloop, haar klomp stories en idees, en gevoel, en ervaringe van 'n spesifieke ding wat jy raak sien, so ons sien verskillend, and it's the same with the idea of an apple, the apple of our eye, verstaan jy, dat een geelevate is, bo die ander, jy weet, het raak die appel van die oog is hy, bullseye type of thing, het slaan dieper, maar daar is een rede hoekom dit so resoneer. A man by the name of Hosea, a holy man of God, joined to a woman called Gomer, who's a harlot, prostitute, paid by her lovers to lie with them. And as he sees these three children born and the home being shattered because of a prostitution, he wants to buy her back because he's commanded by God to love her. And you can imagine him standing outside the brothel in a lineup where other men are paying for her affection. She must have been an attractive kind of young woman to merit this kind of a profession. And he's standing in line waiting to buy her back for half the price of a slave and a day's rations. You can imagine the conversations amongst the customers going on. But some rather saintly person comes to Hosea and says, you know what? I'm puzzled. You're a holy man of God. You're married to a prostitute like this. How do you justify this? Hosea probably said, you know, I'll be delighted to answer your question if you will first answer mine. How can a holy God like that be joined to an adulterous nation like ours? With empty ears, the poet said, how odd of God to choose the Jews. Yet how odder still are those who reject whom God chose, is what he went on to say. Why didn't he choose Rome? Great imperial majesty. What a means to reveal his own majesty. Greece, great philosophers. The big three, Socrates, Plato, Aristotle, made life more confusing for millions after their coming after them. Talking about shadows and reality and caves and metaphors and summum bonum and all this kind of stuff. If philosophy and theology ask the same questions, why didn't you choose Greece? Made it easier for the world to understand. Why didn't you choose Babylon? Think of the splendor of Babylon. No, it is not Rome. It is not Greece. It is not Babylon. He chose that tiny little nation that Rome enslaved, the Greeks mocked, and the Babylonians ultimately bullied. You are the apple of my eye, he said. You know, that's what it says in the English. There's no such phraseology in the Hebrew. In the Hebrew, it actually says, you're the little maiden of my eye. Do you know who the little maiden of your eye is, sir?
that person whom you love so dearly, that when she comes closer and closer and closer to you, if she looked into your eyeballs, she will see her own reflection. She is that little maiden of your eye. And God says to them, come close, come close, come even closer. Look into my eyeballs. You are that little maiden in my eye. Die man keer daar bij, of hij is eindelijk zo op een huisbezoek, of wat hij nou zo een beetje bij een huis draai maak, en die man is niet daar nie, nou gesels hy met die vrouw. Nou kom hy maar achter, daar is een beetje van een gevoel, tussen die man en die, of tussen die vrouw en die man nou eindelijk, want sy sê ook, sy het nou 3 dagen laatst van hom gehoor. Hy is net daar weg en hy het nog niks gebel of enig iets gelat weet van waar hy is. Toe sê hy, nee maar dan moet ons nou maar seker half revens neem op die besigheid. En hulle spring daar in die kamer en in bed en net toe hulle besig is om te wil revens neem toe, stop die man buiten die deur. En sy sê, kyk, nou het ons moeilijkheid, jy sal nie by die venster kan jy nie uit die, want ek ben daar as die weering. En hy gaat jou sien as jy by die trappe afhol, so my voorstel. Ek hoor dat dit is een redelike inding om nou so beeld te hebben van een kalm man in jou kamer. Sy sê, onder in die straat is die brein, die vrou het so beeld in haar kamer. En dit is blijkbaar redelijk iets. So staan jy nou soos wat jy nou gemakkelijk is, en dan, nou staan die perde maar daar so, en sy poeier om so spierwit, met die Baby Johnson poeier so om spierwit, en sy die laatste deel nou so klaar wit gepoeier toe. Toe kom haar man daar ingestap en sy sê, yes, Piet. Sy sê, ek het nou ook so'n beeld vir ons gekry. Hy sê, nee. Hy sê, ek sien die beeld. Hy sê, maak vir my kos. En hulle is daar af en sy gaan maak vir hom kos en hy vreet 3 borde kos op. Toe hy sit so terug, hy sê, nou wil ek toebroodjies, hy geef my so, ja, lekker toebroodjies en 'n beker koffie. Sy sê, maar jy het 3 borde kos nou opgevreed en nog toebroodjies. Hy sê, luister, geef my toebroodjies. En sy geef hom die toebroodjies en maak die toebroodjies en hy vat die bord toebroodjies met die beker koffie en hy stap al op na die beeld toe. Hy sê, dit. Hy sê, ek het nou 3 dagen daar by die brengvrou so gestaan en my bokrol gegee om die eet. Nou, vir enige skulpte, nee? Vir enige beeldhouwer, die ou het self die beeld of die print al reeds in sy mind, dis ek om een beeldhouwerk genoem word, hy hou dit reeds daar, en Tentoan is baie van hulle nie happy met die eindresultate, jy gee maar net op, want dit raak nie beter miskien nie, maar jy het uiteindelike, het was nie perfect soos jy het gesien het nie, maar aan die begin het elke beeldhouwer, soos ek gesê het, ja, die sculptors, man, al die kunstenaars, hulle die idee in hulle mind, hoe dit moet lyk, vooral as jy een verwer is, of, you know, een skilder is, en al die klasgoeders, alright, of jy nou net een stuk klei in jou hand het, of die modder, of klippe, of whatever, daar was klaar Mount Rushmore gesien, daar was klaar Mona Lisa gesien, daar was klaar, ach man, al hierdie Michelangelo goeders en, you know, so dis klaar gesien, you know, voor die kunst daar geskep is, en ek dink dit is, die kunstenaar sien het as klaar, en jou natuur sê, of die natuur doen hom ook so voor, jy weet, as jy kyk na, hoe kom baie mense argue vir een hoër hand, as skeppingsvermoe, die geweldige moeilikheid om te hoe moeilik het is om te explain, as gevolg van al hierdie fijn detail, die detail. Nou, of jy nou een skepper geloof, nie skepper nie, kom ons alou net gauw die narratief, sê dat as een skepper, dan, you know, dan weet jy die skepper het reeds al die sy skeppinge voor die tyd, nou, as so'n mooi ding
wat ik denk Pastor George Williams het een dag van mij gezegd, woeste toe ek verjaar het. Ek weet nie, so simpel ding, maar ek sal het nooit vergeet hier, en hy het my gesê, luister, gaan in die jaar, man, met alles wat jy het, en nou die stijl wat het moeilik gegaan het in my leven, toe sê, want die jaar, die Here het die jaar reeds vir jou uiteengesit, you know, so die jaar wag eindelijk vir jou, as jy dat jy die jaar amper soos kom skip, so it was crazy, maar al rede kom ek het onthou ook, denk ek, is die preparation van die narrative van Eden, is die sele ding, you know, Eden was eerste geskip, you know, en toegegee aan die, you know, as jy die Judeo-Christian ding accept, dat Adam and Eve en die type of thing, so dit is net vir my mooi, dat moeder natuur met haar eie groenvingers vir ons reeds die prentjie inkleer, en vooral in hierdie tyd nou, wat lente en somer in Suid-Afrika, dit maak het nog baie mooier, die prent wat ons nou sien het verander. Weet jy, as man die woestery, bijvoorbeeld die tunnel, die Huguenote tunnel, as jy ander kant uitkom, dan ontmoet sekere prentjie jou, in herfst ontmoet die ander prentjie jou, in winter ontmoet die ander prentjie jou, dit is net crazy, as jy daar aan dink, alright? Nou woorde kleer ook mos in die mense, kleer ook mos in, mense verbeelding, nee, dit bring mos die beeld in, dis die verbeelding, die beeld bring het in, nou. Nie die courant die beeld, nie, maar dis seker hoekom die klomp papiere by mekaar die beeld genoem is, want hy woorde kleer ook een narratief in vir mense, alright, so dit is een prent wat daar geskets word vir ons, ons praat nog altyd in prentjies, ons gebruik nie net woorde om die prente te beskryf, as ek het so kan stel, so woorde kleer het in, die beeld, die print, die kleur, die beeld, die print, die kleur. Nou, Breiten Breitenbach het hierdie stuk geskryf, wat hy noem so, een lekker klein stukkie, wat hy noem Blomme vir Boeddha. So ek sê, is een korterige stuk, maar somtijds is het ons een klein prentjie wat een groot wereld vir mens oopmaak, is het die? En hy het het self gelees ook. Poeh, het raak net beter, ne? Nou ga jy soms nog, ek vat jou nog een notch hoor. Toe het Ricolati, die bekende Ricolati, muziek by gesit, en dit is seker om my third eye van ons lekker af te polish of te varnish. So ek wil sommer, ek het vir Rico vinnig net op die lijn, en ek vraag net gauw hier vinnig, Rico, sal jy vir my net sê, hoe moeilik is het om prentjie mooi woorde of lirieke, om daarvoor nog achtergrond muziek te maak, om daai te accentueer? Want as ek na skepping kyk, dan is het vir my die selde, jy het een prent van een boom en een prent van een boom, maar dan kom al voelkies en windgeleide en die ritsel van die blaar, en dit is achtergrondmuziek wat die boom half accentueer. So, wat sal jy sê? Hallo Simon, yes, jy vraag my nou een interessante vraag. Dit is verskriklik moeilik en verskriklik makkelijk, want as jy aanhou muziek maak, gaan jy eventually rustig word en kan vergeet van die feit dat jy muziek maak en vir die woorde luister. En sodra jy vir die woorde begin luister, dan weet jy, okay, goed, jy moet nie in die plek kom van die woorde nie. Jy moet die woorde, moet die eerste ding wees, van jou muziek moet net help om die woorde oor te dra aan die mens, aan die luisteraar. So, vir hierdie spesifieke stuk van Breiten, wat die laaste ding is, wat ek nou voor muziek bygesit het, was het verskriklik makkelijk, want ek het al reeds die gedagte van hierdie een draal noot op een trekklavier, wat ek net bykie reverb opgesit het, en hy was lekker bykie laat float het, en dan het ek het onder hierdie woorde ingesit van Breiten, so daar was een bykie, een lekker bed. En dan luister jy vir die woorde van die poem, en waar daar een gedagte is wat een bykie accentuasie nodig het, dan sit jy net so piano chord of daar, of net een noot hier en daar. En ek is natuurlijk altyd een ou wat sê, daar moet melodie wees, dit is nie vir allemaal so nie, maar jy weet, jy kan net die drone gehad het, maar ek het gehou daarvan om een klein melodie altyd in te sit. Want daar is luisteraars wat hou van die ander narrative
en melodie is een ander narrative wat gebeur gelijk saam met die woorde. So dis ook een story en hy verbreed die ander story. Maar die enigste triek is, bly uit die pad van die woorde. En is klaar mooi. Dit wat jy moet bys, het moet net mooier maak of het moet nie gebeur nie. Right, ek hoop het antwoord jou vraag. Blomme vir Boeddha, ek asem in, ek asem uit, ek asem alles in en uit, en ruik die trossies mimosa mane geel so somer, en die stil stilte voor je voorhoofd so somer in die middaguur. Ek asem een somer, een stilte, en die reuk van tossies, mimosa, mane, alles in en uit en in. En in en uit en in en uit en in en uit. Jemelbeesem, Mr. X, ja. Kunstenaar. Dis die story van die kunstenaar. My pieks is synoniem met die van Gogge Squai. Beteken binnen diep is ek sieke, unorganized. My ek ondou, dat as ek moet dit oorweeg, dat net soos Van Gogh, dat ek altyd aan my oorgee. Verwoord meestes as ek een eavesdrop, amper soos Eva geval het en ek een feed op. Van die geer en die appel wat MC's drop, het leef verstrooid in hulle pakstore. Hooi wat in die hart hoort is goud en hulle palms is mooi, het is een skat hoort. Hulle klip uit die pad uit, sal het nooit in hulle pad stoor. Sy is een pad vart, gooi uit in een vart oor. Ek hoor soms sê, sy oor is siel van hom. Voor fans, een fancy venster wat ek feed van hom. Klim oor die piek het fans vir die piek soos een pieping tom. Dis my rainbow kom maar, die kan sy snoes versla. En as die kouwe roep en bla, en soek en vra, gebruik een eide van die blaaie om jou toe te maak. Jemelbees, dis die story van die kunstenaar. Daar lei die voor, en dis nog een geek ver van waar ek my bevind. Morgen moet ek in die kaart klim en rij. Dit laat my sy, al is dit my droom als waarvoor ek hard gewerk het, want is nog een laat aan weg van die hei. En dit lijk ek altijd weg. Weg op een gig en daar gaan die weekend. Weg voor een onderhoud en dan nog een meeting. Weg om iemand te zien wat de beat het. Hoe maak hem maar. Weg om te repeteer met my DJ. Weg naar die atelier vir hier is een retakes. Ek sal anders as ek kan sê vir my. Hoe maak hem aan? Hoe maak hem aan? Is die dilemma weer? Prioriteite wat niet boots met mekaar. Hoe sal een man dan die stemme keer? Dis die story van die kunstenaar. As jy dit wil maak als wat opgeoffer word, maar hoekom moet sy ook dit betaal? Ons doen ons best om ons best te doen, altyd met een blye pen om een dag dalk sukses te behaal. Slecht as die gig en daar gaan die weekend. Slecht by die onderhouden en al die meetings. As ek iemand moet gaan sien wat die beat het, hoe maak hem aan? As ek weer moet repeteer met my DJ. Slecht by die atelier vir hier is een retakes. Ek sal anders as ek kan sê vir my. Hoe maak hem aan? Hoe maak hem aan?
this world. Letra, ja, die zal bestaan. Dus die story van die kunstenaar. Hoe maken man die tijd alleen maar weer? Prioriteiten wat niet botst met mekaar. This way story, this the story van die kunstenaar. Oh, oh, oh. Yeah. Dus die story van een kunstenaar. Dit is eigenlijk wat prenten is, je weet. Allemaal van ons, maak je saak of je woorden met elkaar zit of wat even niet. Die idee is om een prent te skip. Die prent wat je in je kop hebt, om dit te deel met die rest van ja, die mensen die gehoor. Of die wat het dan kijk, die kijkers. Die onlookers. Ek het gehoor ook maar, looker is soms een brave, nice lake of so, maar anyway, nie in die culture waar ek myself bevind, but ja, dit maak sin, you know, it's a looker, you know, as jy wat kyk hier, maar is iets, it's not something you look up to, but is level man, is level, okay, get that. Nou, iemand wat ook een kunstenaar is, of, laat ek het so stel, as jy in vandagse era kunstenaar wil wees, die trade-offs en hy goed is was nou gone, is iets van die verlede, so geld is een ding, is een belangrike ding, elke kunstenaar wat ek ken, wil nie, hey, dit moet die belangrikste ding wees, you know, en ek praat nie van kunstenaren nie, ek praat van die kunstenaar, alright, hy wat die kunstenaren naar maak, omdat dit altyd ek is, en die kunstenaren, is weer vir ons entertaining. Ek dans op al die funny goeders en die lichte dinge, maar eindelijk is het maar net entertaining. Anyway, so, justice, die justice van die monopoly. Okay, laat ek maar net daar stop. Alright, so kyk, in vandagse era is geld belangrijk, so jy moet kunst gebruik om geld, om inkomste te genereren en alles. En deur dit my nog steeds die oprechtheid, die ethos van die prankje wat jy in jou kop het, dat jy dit moet deel, jy wil nog steeds dit probeer om het recht te deel, jy weet, hy balance, ek praat uit een muzikale hoekpunt, is die idee om een hit te maak, wat jou hit ook man, nie net vir een moment, maar vir een lang tyd, en as het lang tyd is, dan moet dit een classical ding raak, en nie classic as een genre nie, maar iets wat langer echo, you know, maar dit is moeilik in vandagse era, ok, so hoop die hele internet ding maak het baie makkeliker, vir al Suid-Afrikaners, ons sikkel nog 'n bietjie, nou, kunstenaars is nie net mense wat as jy 'n prentjie het, dit is nie net mense wat sing of paint of sikkel goedie, dit kan iemand is wat lief is vir kook, wat hy prent in haar of om kop het of so, dit kan iemand wat koekbak, enige ding wat dat jy doen, jou gave, jou ability, die prankie wat jy sien, wat jy nastrewe, dit is waarvan ek praat. Nou, ek het vir Zahir Davids op die lijne hier so, wat ook 'n kunstenaar in sy eie reg is, hy is die eienaar, en dan ook die founder en eienaar, CEO, al die mooie woorde van Flywheel Custom Bikes, alright, so, die is vir my interesting ene, so, Zahir, kom ek begin so my bro, elke leitie in my era, was my passievol gewees oor bikes, you know, maar jy het het een trappie verder gevat, jy het besigheid begin en meng in dit, vertel ons een bykie, hoekom? Ja, so, ja, baie leities is passionate van bikes omrede, is basically jou eerste mobility vehicle, so te laai jou die freedom van movement en jy is in control van die bike.
hoekom ek in baieken gegaan het, het maar by ongeluk gebeur. Ek was altyd fanatiek van die lowrider culture in Allen gewees en my droom was altyd om 'n lowrider te bou. Complete 64 Impala met hydraulics en die hele customization van die grond af. Dit was my droom gewees en terug in 2000 was ek geretrench gewees van my former werkplek en ek kan nie weggekry het nie. Toe tap ek maar in my eie creativity in. Pad van die lowrider culture was gewees, hulle het bicycles gecustomized ook. So hulle sal shows doen en bicycles op display sit en so aan te. So dis basis waar die inspiration afgekom het. Toe ek begin het, het ek eintlik niks geweet van fabrication, welding. Ek het geen kennis, geen benul gehad van enige iets soos daai nie. So my eerste bike was maar nou net 'n project om vir my besig te hou. Daai was terug in 2000. En toe ek daai bike klaar gemaak het, daai mense laat praat. Hulle was baie impressed met die quality van finishing en craftsmanship en die konsep en idee wat ek bymekaar gesit het. Op daai tyd was dit maar meer 'n customizing as eintlik bou. En daai was basically die stepping stone van my hele venture en my hele passion het toe vanaf begin waar bike concern is. Die next step was obviously om ek het nie geweet dit gaan te besigheid wees nie. So toe die mense nou die eerste bike gesien het, toe kom hulle nou na my toe en vra toe, jy kan jy nie maar my bike ook so maak en pimp sal ek maar sê. En daai is toe wat ek begin doen het. Op daai tyd het ek baie mense gehad wat goed is gedoen het vir my. En het was nooit op pa en quality soos wat ek het eintlik wil gehad het. En baie gou het ek myself gesê, ek moet maar nou self in my leer hoe om te weld en te paint en te fabricate en so aan te. En bietjie research gedoen. Op daai tyd was die internet nie so groot soos het vandag is. Toe was het maar nou library toe gaan. Die library het eintlik baie boeke en goede gehad oor fietsen nie. Hulle toekie baie boeke gehad oor welding en so aan en so. Ek het maar rondgevra. Ek het na paar libraries toe gegaan. Ek het tot na Kaapse library toe gegaan om information te kry. Maar ja, was maar 'n bietjie swaar geweest. Toe dink ek, weet jy wat, ek gaan maar nou sien vir my leer. En dit is wat ek gedoen het. Ek het 'n welding machine geleen by 'n vriend van my se broer. En 2 weke later gaat ek terug na hom toe sê ek vir hom, yes, ek wil die welding machine koop, wat ek kan dit nie afford nie. So ek kan jou nie sê wanneer gaan ek vir jou betaal. Ek maak 'n prys wat as jy bereik is, ek kan jou afbetaal. Miskien in 'n maand se tyd sal ek vir jou iets kan gee, of ek kan miskien 6 maande, ek weet nie, ek werk nie, so ek kan jou exactly nie sê hoe gaan ek jou terugbetaal en wanneer gaan ek jou terugbetaal nie. Hy het my toe gebless met die masjien, prys gemaak, my 2.5 jaar gevat om die masjien af te betaal. En ek het toe my eie welding masjien gehad. Nou, ok, vat my gewoon net deur hierso. Some bikes het mis nou, so het motors aan, ek het al gesien, ek weet nie wat is die purpose daarvan, dat baie mense fietsen rij, genuine fiets, maar dan sit jy een motor ook aan, en dan rijd jy basically, so jy sit in free nou eindelijk net. maar vat my deur daai goedjies man, die klein engines wat nou ingesit word en die custom en jou idee van customizing bikes. So ja, nowadays is daar klom motor variations. Jy kry 'n bicycle motor kit wat jy basies 'n mountain bike of a bicycle. Obviously jou frame moet net 'n sekere size wees sodat die motor kan retrofit binne in hierdie frame in. In die kit kry jy basies alles om die ding motorized te maak. En daar's ook electric kits. Dit kan ook geretrofit wees. Ek het quite a few electric bikes gebou. So ek bou van die grond af. Ek koop die material, buig, weld, design, alles basis doen ons in-house.
En die drift tracks, hulle loop op 200cc four-stroke engine. Daar's baie kracht daar. So, ons kry omtrent 65 kilometers per hour op hulle. Ja, dat is een elektrisch concept wat ik ook heb, zoals ik gestuur heb voorheen. Ons het een elektrisch een, die was eigenlijk onze eerste een gewees. Die concept is een beetje anders, die dynamics om te driven is een beetje anders. Maar in een tight closed circuit is die elektrisch eigenlijk een beetje vanniger als die petrol een. Net omdat je een beetje meer traction en zo aan te het. Maar ik denk dat mensen is geneig om meer te hou van motorized items. Het obviously te doen met speed. Okay. Need for speed. En convenience. Obviously jy need nie om te pedal, om te movie. So as either jy druk een knoppie of een trigger of jy trek een throttle of so aan te. So ja, dis basis waar die motors concern is. Maar in drift, jy noem die ding drift triking, en ek het dit ook raak gelees op jou Facebook en so aan. Ek is hier bekend met die konsepie, wat is dit? Die drift triking was iets wat ek seker maar oor die 10 jaar terug gesien het. Het was originally a gravity sport en het was gedoen in New Zealand, so die ouwens het maar af die berg afgegaan en hulle self genavigate om die bends. So een drift track is basis een 3-wheel bike met een PVC of een HDP sleeve oor die achterwiel om het te laat slide of te laat drift in hierdie case. So oor die jare het hy ook nou gedevelop en ouwens het begin te motors aansit van amal het die een berg of een downhill location is. So die ouwens het begin te hierdie goed te motorize so dat hulle nou op enige terrein basically kan drift. Ek het toe my eerste drift track gebouw omtrent 9 jaar terug. Originally was het elektriek drift track. En op die stadium het Suid-Afrika niemand het geweet van drift track. Maar was miskien een paar mense wat geweet het van die gravity en so aan te. Wat baie min mense het geweet daarvan. So dan omtrent so 4 jaar terug was daar 'n video van die stage wat viral gegaan het en dit het die mense mal gemaak. Toe ek my tracks geheer het, ja ek het inquiries gehad, maar toe daar die video viral gegaan het hier in Suid-Afrika in, toe begin die inquiries inkom. Mense wat wil gepurchase het, daar's klomp video's op YouTube van hoe die ouwens drift tracks bou, hulle verbruik so maar ou BMX, snui hom op en maak agtervry waar die motor en goed te kan opgemount wees. Die ding met YouTube is hulle wys jou hoe om het te bou, wat hulle wys jou hoe breek het is, hoe daar was 'n bietjie baie sketchy builds gewees, backyard builds gewees. But het was goed in a sense dat daar was 'n interest. So van hy tyd af het ek begin te try om funding te kry om 'n rental op te sit, want die problems wat ek kom kry het was die mense wat wil bou, die parte en so aan te was 'n bietjie duur gewees, die wiele, die rims, die motor, die clutches, en obviously jy moet 'n frame bou ook spesiaal vir dit. En dit was een bietjie zwaar vir sekere mense om buiten te kom, het was een bietjie duur, en daar die mense wat kan afford om een te koop by my, die eerste vraag wat hulle vra is, nou waar ry ons hierdie goed? So, daar is die tyd wat ek nou gedesaad het, okay, ek gaat 'n proposal by mekaar sit, om funding te kry, om 'n rental op te sit. Ek het maar verlede jaar, November, en nog 'n oukie ontmoet en hy was bereid om vir my 'n bietjie geld te gee om twee te bou. So ek het nou op die oomblik twee gebou, spesiaal nou vir demo models wat ek nou eintlik kan pitch na funders toe, na potential plekke wat ek miskien hierdie ding kan opset. So lockdown
het 'n bietjie alles omgekrap. Ons het in Februarie maand in gepitch vir die waterfront om 'n permanent location te kry. Hulle het eintlik nou net 2 weke gelede vir my laat weet. Unfortunately, het hulle nie. But in die meantime om at least kos op die tafel te sit, het ek 'n plan gemaak om in my area in Kensington 'n stuk location gekry. Hulle verbruik het eintlik Sarags op Sarags om 'n flea market te het. En dis 'n splinter nuwe asfalteerblad, so dit was perfek vir drifting. So nou operei ons op 'n Sondag. Hoe dit werk is, jy boek saam met my vir 'n session, ons het 10 minute session, 5 minute session. Jy kom uit 'n experience wat drift tracking is. Die konsep van drifting is basies dieselfde soos die kar motorsport waar jy nou punte kry en competitive maak. So daai is die idee wat ons wil doen is basies onsself nou eers te opbou met die rental en ons plan eintlik om 'n social get together te hê. Dit het al klaar database van omtrent so 10-15 ouens wat drift tracks het. So net 'n social bymekaar kom, 'n bietjie te mekaar thuis of drift sal ek maar sê. En dan once die ouens daar het, miskien plan towards 'n actual drift event waar ons eintlik 10 mekaar hy vir punte en so aan toe ons het klaar baie van die formats en die scoring systems en so aan al klaar in plek in en ons hoop dat ons nou daardie konsep net so van die motorsport van die karre kan vat na die drift tracks toe. Adams Hogart, brilliant tackle there. Now here goes Adams once again, wide for Hapana, gets past one, gets to another. This could be it, this is it. Hapana has scored. Have the Bulls pulled this out of the fire? They cannot believe it, the Sharks. There's a deathly hush around this park, apart from the ecstatic Bulls supporters. Should one man have this pressure? Derek Hogart, no, this Willie Zadden, deliberate play to put him off his kick, and it's over, it's 20 points to 19 to the Bulls, the game is over. Brian Hapana, there's celebrations going on. And the champions for 2007 of the Super 14, the Vodacom Bulls. Woohoo! See you. As ek het ook al die dag baie plakboeke en uitknipsels gehad en prentjies wat ek uitgeknip het uit die koerante, het baie van rugby en van hierdie ligblou trei wat ek so van like die bulle, you know. En dit het nie te doen met 'n haat vir 'n ander team of sulke goed, dit is net my eie memories, my eie fokus, die prente wat in my kop en saam met my resoneer, you know. Ek kan vir niemand anders praat nie, so dit is dit. En elke keer wanneer ek na een van die prente kyk van back in the day, of as ek van my treie aantrek, dan vat het my terug na die moment toe. Vir iemand anders vat het iets, na iets anders toe, you know. Vir die Sharks, want die was een moment toe die Sharks op baie spesifieke oomblik, dit was sekerlik hulle het gewen, het was 78 minutes of so, 78-79 toe die man oorskop, toe sit die garantie hulle gaan wen, want die game van rugby die 80 minute, but uiteindelik het die bulle besluit, hulle gaan terugkom, hulle gaan na die laaste minuut speel, and they won it, you know, and they won it 3 times, maar die is die moment, wat dit vir my terugvat, en dit kom by rugby, die prentjies wat ek so uitgeknip het van back in the day. Nou, gepraat van prentjies, ek het nog iemand met wie ek vandag wil gesels, Deedre Jantjies, wat amazing kunstenaar is, en wat iets niets kom skep het vooral vir die koe mense, die koi koi mense, die san mense. Sy het een interesting animation van stapel gestuur, wat dit is so belangrik, hierdie ding waarmee sy besig is. Dit is hoekom het ek sommer gehardloop om die kans te kan hê, om saam met haar te kan chat oor hierdie animasie reeks en soan. So, Deedre, sommer, kom ons begin sommer, ek wil gebeur weet, vertel net gou vinnig dat vir die leek, wie ek nou is, en die mense, skat ek, wat miskien inskakel nou, vertel ons oor die Namma animasie reeks, die stories in die wind reeks. So, stories in die wind is 'n animasie reeks. Ons eerste animasie reeks is by die naam van Koring Harris, die Reenblom.
En dit volg die story van een jong meisie wat op een journey gaan om haar mensen en haar land te red van de droogte wat gaan komen in die toekomst. Okay. En sy word geleid door die wijze ou vrou in die gemeenskap, in haar nama gemeenskap. Hmm. En so sy gaan op die journey en ja, dit is die story van een jong meisie wat haar purpose vind. Purpose vind, ja. Hoekom is het belangrijk om die type stories in prentjies om te sit, sou jy sê? Dit is belangrijk om stories in prentjies te vertel, omdat ons het een nieuwe medium nodig om conversations en dialogues te het saam met ons mense. Ons moet nou verskillende maniere vind om ons self te represent en ons self te sien. En dis hoekom animation so 'n groot part van Stories in die Wind moes speel, want die prentjies was nie net en is nie net vir kinders nie, maar dit is ook vir groot mense. Dit was belangrik vir my om 'n intergenerational conversation te hê tussen ons groot mense en ons kinders, sodat ons mekaar kan vind in die middel. En ook om die oral history, die rondom die vier Kelly geselskap weer terug te bring, man. Want ons het dit nodig. Ons het nodig om weer ons roots te vind. En how can you indigenize a mindset of somebody that is living in a modern society? The only way that you can do that is jy moet hulle terugbring na hulle kinderlike houdings wat hulle gehad het. En ons almal het dit. So stories in die wind klop aan die deur van die wortel. Dit is hoekom dit so belangrik is om prentjies te gebruik om stories te vertel. Okay, nou, kyk, as gevolg van ons geskiedenis, you know, van ons kinders nou, en as ek sê ons, dan bedoel ek nou brein, die brein gemeenskap veral, of Kamisa, whatever die mense hulle self wil noem, die geskiedenis maak dat ons hier baie trots is op ons heritage, you know, en in baie gevalle is het mis maar meestal een joke, nee, ek meen, Saartjie Baartman, Adam Kok, whatever jy noem, is een joke. Hoe reageer mense, en veral breinmense, op jou werk, veral met die, op jou werk, jou ander werke natuurlijk, maar ek wil weet oor die animasie reeks stories in die wind self. Dit is so interessant, want omdat ek verstaan wat ons geskiedenis is en hoe negatief ons geskiedenis geskryf was, en ook omdat ons mense nie access het teenoor argiewe en ook baie informatie van ons voorouderse stories wat nie verdeel word in ons education system nie. So ek het myself gedink, okay, hoe kan 'n mens, how do you indigenize a mind? Hoe kan 'n mens baie mooi, gracefully, a conversation het om te represent en representation te implement in stories in die wind, in net om jouself te wil sien in 'n reeks. Want op die einde van die dag, as jy jouself so wil sien, dat's baie aan 'n kinders wat ook hulle self wil sien, en baie aan groot mense wat ook hulle self wou gesien het. So, die respons van brein mense is, hulle gee nie comments much nie, maar hulle voel dit. En dit maak my excited om te weet dat ek sal nie 'n comment kry nie. Daar's geen negatief wat ek ooit al gehoor het nie. Daar was net een comment wat oor astrology gegaan het, wat hy was, dis myne. But die idee het deurgekom. En 'n vriend van my het gesê, dit is net different. Hy kon dit net nie explain nie. Dit was net different en ek kon voel
daar was iets daar. So, ja, stories in die wind is baie positief. Dat is al baie positieve terugvoering wat ek gekry het van ons breingemeenskap. En het maak me excited om te sien dat het maak me baie excited om dit te hoor, even as dit net 'n klein comment is. Ok, jy praat nou van hoor ook, so ek wil nou sommer dit vraag. Dink jy die Namataal sal in die prentjie bly as mense in die toekoms kyk van Suid-Afrika? So die Namataal gaan bly. Die Namataal, die Nama subtitles gaan bly in al my werk wat ek doen, gaan ek die Nama subtitles implement, want dit is belangrik vir ons om weer ons eerste nasie tale terug te bring, sodat ons kinders weer hulle tonge kan terugkry en hulle, en jy weet, jou krag lê in jou tong en die tong van jou moedertaal is nodig om weer terug te kom. So ja, die Nama taal en Nama subtitles gaan bly in al my werk. In die animasie reeks en ook in my ander werk. Ok, so voor ek jou laat gaan, hoe picture jy jou onmiddellike toekoms as 'n kunstenaar of skrywer dan? Ek picture myself as 'n filmmaker, as 'n inheemse storyverteller wat 22 Oscars gaan wen vir al die stories, al die inheemse stories wat ek gaan vertel van my voorouers. Ek sit myself op 'n hoë pedestal, want ek glo diep in die stories, ons ryk stories, wat Oscar award winning stories is. En ek sal so hard werk. Dis 'n belofte wat ek aan my voorouers gemaak het en ook aan myself. Is om hard te werk om die beste skrywer, die beste producer en die beste direkte te kan wees. En wat baie ander jong mense in ons gemeenskap gaan lei om die beste version van hulle self te word. So, ek sien myself as a huge African storyteller. Een van die beste. Tot in ewigheid. Open the centerfold. Grab a hold of the whole pixels. Snap two or four fingers. So that the fire lights up wherever any cold lingers. I put a flame in a frame and it became smoke signals. Post the picture to the host of the most that's listening, their eyes glistening, cause they stare directly into the fire that I'm whispering. It's this blood that rushed through my veins, that became the brush that I paint with, an ancient myth that'll strain any brain if I name it. It came with the palette, with colors, the troubles of feeling blue in your life. This truth will make your pupils get glued to the light that moved to the avenue. Use this mic now. Stand still and absorb the pressure. It's an awesome gesture. It's your fortune to cross swords with this master. Forfeit the laughter and let tears draw the Lord whom your whole corpse sought after. I paint pictures that is so vivid, so that when you look at the pictures, it'll reflect your soul in it. I paint pictures that'll give life to the scriptures. I do it on a stage so that the crowd might witness. I know you hate my words, that's why if I break the ice, I throw it in your face first. My tongue is a factory of caterers that bake words that rise to the occasion. Devils walk by in amazement because it's a cold fire that I'm flaming to cool off the heat in the streets of Canaan. While I'm painting a verse, a portrait of Christ could only be a sprain of words, cause 2,000 years ago his ID was laid in a hearse. It's a pagan curse that made it worse. Play it in reverse and time will take you to a maiden with a manger. And an angel's words, pain and hurt is part of the package. And if your heart is a wreckage, take the blood trail through a heartless passage. The Via della Rosa will take you to a cross-shaped log that's precious. Embrace it with both arms, till your soul become one with the tree in a slow dance. It's priceless pictures of me that you can hold as charms. Even if they've painted today, Da Vinci and Van Gogh would stand no chance.
because I paint pictures that is so vivid. If you look at the picture, it will reflect your soul in it. I paint pictures that give life to the scriptures. I do it on a stage so that the crowd might witness. Forza, Bona, Glas, Nords. Starry, starry night, paint your palette blue and gray. Look out on a summer's day with eyes that know the darkness in my soul. Shadows on the hills, sketch the trees and daffodils. Catch the breeze and the winter chills in colors on the snowy linen land. Now I understand what you tried to say to me and how you suffered for your sanity. Set them free, they would not listen, they did not know how. Perhaps they'll listen now. Starry, starry night, flaming flowers that brightly blaze, swirling clouds in violet haze, reflect in Vincent's eyes of china blue, colors changing hue. Morning fields of amber gray, weathered faces lined in pain, are soothed beneath the artist's loving hand. Now I understand what you tried to say to me and how you suffered for your sanity and how you tried to set them free. They would not listen, they did not know how. Perhaps they'll listen now, for they could not love you, but still your love was true. And when no hope was left inside on that starry, starry night, you took your life as lovers often do. But I could have told you, Vincent, this world was never meant for one as beautiful as you. Perhaps they never.